Ons het so bietjie meer as 10 jaar gelede begin boer met Bonsmaras op 'n plaas Mooidam in die Frankfort distrik. Die besluit om Bonsmaras te geboor het was eintlik vir my baie maklik. Die bees kom groei maar op jou en jy raak lief vir die dier. Die kudde is basies aangekoop, aangevul basies. Het sy ontstaan gehad uit diere vanuit die Marlo Bonsmaras. Ja, Prinsloo, die JMP diere waar ons vroulike diere vanaf aangekoop het. En bulle uit die Marlo Bonsmaras. Een so bul wat ons nog steeds in die kudde gebruik is JMP 08338 wat 'n seun is van 'n KU bul wat Marlo Bonsmaras gehad het, JMP 05276. Ons het later en so oor die jare het ons die kudde aangevul met selektiewe diere wat ons aangekoop het uit hoofsaaklik die Marusel Bonsmaras van Charles Eis, en onlangs het ons 'n bul aangekoop uit Syferfontein kudde, 'n Syferfontein bul 14113. 'n Bul is 'n 8.8 plus punt bul met so 'n bietjie van 'n attitude en met reg so, want die bul het kom uit 'n baie goeie bloedlyn van sy oupa is Syferfontein 07036 wat Nico Pieterse die tyd verkoop het vir 900 000 rand op 'n veiling. En verder terug in sy bloedlyn is daar 'n bul, bekende AG 98338 bul. Ons sien onlangs het ons nou begin sien sy aanwas, vroulike diere, verse wat regtig puikdiere is, baie mooi diere is, sowel as die bulletjies wat ons sien aankom. Ons nooi julle uit na die veiling wat ons dan gaan hou saam met BKB op 20 Julie. Die veiling sal aangebied word op die plaas Alpha in die Heilbron distrik. En die detail rondom die veiling sal ons dan adverteer met drukstukke en verdere media wat ons sal gebruik en beskikbaar sal stel aan potensiële kopers.